Goeiemôre, lieve gemeente. Ons het vandag 31 dae thuis gebly. Dit het 'n effek op ons siege. Dis asof die gewone dagtaak ons net nie meer opgewonde maak nie. Die pret van die lewe ontglip ons al meer. Viktor Frankl, die gevangene en sielkundige wat mense se gedrag bestudeer het tydens die Tweede Wêreldoorlog, vertel in sy boekie Man's Search for Meaning dat die manskappe in die Nazi-kampe almal deur die dag moes uitgaan om hout te kap. Die wat fisies gesond en sterk genoeg was, moes gaan. Die wat siek geword het, is uitgehaal en moes die volgende dag gaskamers toe gaan. Hy vertel dat wanneer jy jou skoen elke dag ondersoek en jy sien 'n kraak in die skoen se sool, dan het jy geweet die gaskamers roep. Want sodra jou voete nie meer beskerm word teen die sneeu nie, vries dit en stop die bloedtoevoer. En gou het 'n gevangene sy voet verloor. Dit het beteken die gaskamer. Die grootste geheim in die kamp, vertel Viktor Frankl, om te oorleef, was om gedurig skoene dop te hou, te fokus op skoene, en dan te sorg dat wanneer die persoon met die goeie skoene doodgaan, soos dit algemeen daar gebeur het, dat jy toevallig langs aan was om die skoene vinnig te ruil met joune, en dan daarna die dooie persoon te rapporteer sodat sy liggaam verwyder kan word. Die swakkes wat nie meer skoene dopgehou het nie, het jy geweet, hulle het hoop verloor en hulle het net die volgende dag bly lê en hulle weggesteekte laaste sigaret uitgehaal, dit gerook en gesterf. Viktor Frankl sê, dit was direk as gevolg van geen hoop. Hierdie vrede prentjie bring natuurlik drie sake na vore, wat ook op 'n manier in ons tyd van isolasie van toepassing is. Naamlik, ons moet gesond bly. En tweedens, ons moet 'n fokus hou. En derdens, ons moet hoop behou. Ons wil vanoggend stilstaan by hierdie lewensnoodsaaklike temas: gesondheid, fokus en hoop. Ons fotum vandag kom uit Psalm 1. Daar staan: dit gaan goed met die mens wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oor dink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Liewe broer, suster, ek groet jou vanoggend in die naam van hierdie drie-enige God, Vader, Seun en Gees. Ons het die afgelope week 'n nuwe fase betree in ons tyd van isolasie. 'N Heel klompie van ons het gesê, hulle ervaar 'n stuk benoudheid, 'n angstigheid, 'n gevoel van vasgekeer wees, asof hulle huisarrest uitdien. Dit is asof dit wat nog vir hulle by die huis aangenaam was, nou vleur verloor. Dit begin voel asof hulle vasgedruk word. Fietsryers wil probeer onwettig ry, stappers maak enige stapplan, en wat van die honde, wat van die kinders wat by die huise besig gehou moet word? Verder is ons internet nie gereed vir almal wat van die huis af probeer werk nie. Al hierdie dinge is tekens dat ons psigies begin swaar trek. Die vraag is, hoe bly ons gesond? Hoe bly ons gefokus, vol hoop? Eerstens, hoe bly ek fisies gesond?
Daar is baie faktore, maar ons fokus vandag op twee faktore wat baie belangrik is vir ons fysische gezondheid. Die een is humor en die ander is fysische oefening. Eerstens, as ons kyk na humor, Spreuke 17 vers 22 sê mooi, 'n vrolijke mens is 'n gezonde mens. 'N neerslagtige mens raak uitgeput. God se woord moedig ons aan om op talle plekke of in talle plekke om vrolijk te wees. Vrolijkheid sluit humor in. Ons moet probeer om humor raak te sien om ons. Ons moet elke dag lag. Wetenskaplik is het vastgesteld dat 'n baba honderde kere per dag lag en dat die lagaksie goedvoel hormone endorfine vrystel. Dit verbeter jou bui en verlig enige pyne en help met stres. Volwassenes het hierdie baie lag vermoë verloor as gevolg van die stres en die druk van die lewe. Hierdie woord vrolik vang die hele Christelike lewe vas. Dit sluit ook die blydskap van die Here in. Dit sluit humor in. Humor is die vermoë om saam met ander op 'n mooi manier te lag oor onverwagte komiese verrassings. Humor is 'n manier om uit 'n klein vlietende oomblik ure se vreugde te haal, dit weer en weer te geniet en ander mee te neem in die gesonde vreugde. Ware humor is skoon en nie vulgair en vuil soos die wêreld dit baie maal voorstel. Die afgelope week het ons in ons familie so 'n stuk humor beleef. My skoonma, wat nou nie meer 21 jaar is nie, en sy is 'n waardige boervrou en fliks, haar rug begin haar al so 'n bietjie probleme gee en sy besluit toe sy moet voortgaan met haar bakprogram. Sy het natuurlik vir haarself uitgewerk as sy nie meer by 'n tafel staan en knie nie, maar gaan sit op 'n stoel en op die volgende stoel voor haar die knieskottel sit en sy sit en knie, dan spaar dit haar rug ten ongemak en pyn. Intussen het my skoonpa sy middagslaapie gaan uitvoer daar in 'n kamer ver agter in die huis en my skoonma het haar kniewerk voltooi. Terwyl sy so sit op knie en sy net mooi klaar was met die kniewerk, het sy opgestaan en die deeg met haar hande uitgehaal om die deeg in die bakpan te sit. Met haar hande natuurlik vol deeg. Net toe sy opstaan, toe het die onderste deel van haar kleredrag van die dag net mooi netjies op haar voete beland. Nou, liewe broer, suster, toe ons as familie hierdie prentjie hoor en sien in ons verbeelding, het ons onkeerbaar begin lag, want ons ken my skoonma, ons sien die prentjie en ons hoor haar roep, want haar hande is vol deeg en sy kan nie self haar klere weer optel van die grond af nie, en daar staan sy in die kombuis. En al wie sy het om te help is liewe skoonpa. En sy het hom geroep en toe besef sy, as hy nog meer roep en hy nie wakker word uit sy middagslaapie nie, sal die buurman nou kom hardloop om die huis se hoek om haar te hulp te sneel. En dit alles het by ons 'n onkeerbare lag by veroorsaak, endorfine by die hoop, goedvol hormone by die hoop, en ons as familie was vir daardie dag basies van alle kwale genees. Liewe broer en suster, God nooi vir jou om elke dag die vrolike in elke oomblik te soek. Daar's baie sulke komiese tonele wat elke dag om ons afspeel. Ons moet net
op die uitkyk wees daarvoor. Ons moet bly goedig spot met mekaar. Ons moet bly kyk na hierdie goeie, oulike WhatsApp videokies wat ons toch te lekker laat lag. So hou ons ons humor in plek. Tweedens, hoe bly ons gezond? Ons bly ook gezond deur fysische oefening. Die Bybel vertel vir ons hoe belangrijk gezondheid, oefening vir gezondheid is. In die Bybelse tyd was het natuurlijk nie een probleem nie, want mense het handearbeid gedoen en ooral te voet gestap. Vandag is lichamelike oefening baie in die kollig, omdat ons so passief voor die televisie sit, voor die rekenaar sit, en dan natuurlijk vooral na die komst van motors, treine en vliegtuie, is ons baie passief, meer as ons voorouers. Ure van sit sonder fysische oefening, dit is tekenend van die dag. Daarom is het so uiters belangrijk dat ons by ons huis sal werk, handewerk doen, of sal oefen by ons huis. Kom ons versorg ons lichaam ook in hierdie verband goed. Hopelijk kan ons weer vanaf 1 Mei meer effectief oefen na donderdag aanse aankondiging dat ons beweeg na vlak 4. 1 Timoteus 4 vers 8 sê, om jou lichaam te oefen, het wel een bietjie waarde, maar om in toewijding aan God te leven, het in alle opzichte groot waarde, want dit bevat die belofte van die leven, vir nou en die toekomst. Die Bybel sê, om jou lichaam te oefen, het waarde. God nooi jou om jou lichaam te oefen en die vrolijke oomblikke te soek. Die tweede vraag is, wat ons vandag wil hanteer is, hoe bly ek gefokus in tye soos hierdie? Filippense 4 vers 4 tot 9 sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God, wat vrede gee, sal by julle wees. Ook in hierdie gedeelte, hoor ons weer, wees altyd bly. Ook in hierdie gedeelte kom die vrolijkheid en die vreugde weer na vore. Die Heere beveel ons echter hier, om ons gedagtes in te span, soos een discipline in ons leven, om elke dag te kies vir dinge wat my denken opbou. Goeie dinge, nie donker dinge nie. In belangstelling, iets wat jou opgewonde maak, iets waarin jy jou kan verdiep. Mense met geconcentreerde focus is meestal gesonde, gelukkige mense. Hulle is elke dag opgewonde om hulle verder te verdiep in hulle gebied van belangstelling. Hulle gedagtes is gerig. Maak seker dat jy weet wat jou veld van belangstelling is en ondersoek dit met passie. So bly ons gesond en gefokus. Die Auschwitz gevangenis het gesoek vir 'n skoen sonder krake. Dis wat hulle oorgehad het om op te fokus. Ons het die hele wêreld om ons, om die goeie te kies daaruit en daarop te fokus. Kom ons prys God daarvoor elke dag met blydskap. Die derde en die laaste plek fokus ons vandag op die feit dat ons moet hoop hê.
Romeine 12 vers 12 sê, verblij julle in die hoop, staan vast in verdrukking, vol hart in gebed. Verblij julle in die hoop. Ook in 1 Petrus 1 vers 3 staan daar, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nieuwe leven geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons een levende hoop. Hoop is die vertrouwen dat het nooit te laat is. Dat Godse môre mooier is als ons gisters. Dat God in Christus ons teleurstellings, al lyk dit nie nou so nie, in verstommende aangename verrassings gaan omskep. Al lyk dit tans hoe onmoontlik. Dit is hoop, teen alle ellende en moedeloosheid in. Hoop is om in ons donkerste nacht te bly reken met die levende God, Vader, Seun en Gees. Hou jy nog rekening met hom? Lieve broer en suster, wees vrolijk, sien humor, lach, oefen jou lichaam, doen fysische werk by die huis, focus op jou belangstellingsveld en hoop op hom aan wie alle mag behoort. Jy hoef nie jou laaste sigaret te rook nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons kom vanoggend stil word voor U. Ons voel hoe ons voete glip teen die glywal. Kom U, o Gees, en gee ons weer nuwe vaste plek. Maak ons gees nuut. Gee ons vreugde en vrolijkheid. Gee ons blijdskap en humor. Laat ons onszelf verzorg met oefening en gee ons die christelijke hoop. Gee ons die vermoë om rekening te hou met U, die drie-enige God. Ons bid dit vir ons en elkeen wat vandag na U soek, na U smag, soos 'n wildsbok. Seën ons land in hierdie tye, bewaar ons wêreld, in Jesus naam, bid ons dit alles, amen. Lieve broer, suster, ek wil vir jou die seën van die Here gee vir oggend, uit Romeine 15 vers 13. Mag God in Christus Jesus, die bron van julle hoop, julle deur geloof met vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Amen.